Jesaja 43 sê die woord van die Here vir jou, die Here het jou gemaak, Jakob, en waar Jakob is, kan jy jou naam insit. En sê hy, hy sê vir jou, moenie bang wees nie. Ek sal jou red, ek het jou by jou naam geroep, jy behoort aan my. En dan sê hy ook, hoekom hy ons sal red. Hy sê, as jy deur diep water moet gaan, sal ek by jou wees. Die Here sê nie hier vir ons, ons gaan nie deur diep water gaan nie. Maar hy sê, as ons deur dit moet gaan, sal hy ons red, hy sal by ons wees. Hy sê, as jy oor 'n rivier moet kom, sal die water jou nie wegspoel nie. En as jy naby 'n vuur moet verbygaan, sal die hitte jou nie verskroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Hy sê, ek is mos die Here jou God, wat vir jou sorg. Dan sê hy, hoe hy uit Egipte hulle bevry het, en hy sê, hy sal ander mense in jou plek laat doodgaan, en dan kom hy hier en hy sê vir jou, jy is vir my dierbaar, jy is belangrik vir my, ek is baie lief vir jou, jy moenie bang wees nie, ek staan langs jou. En hierdie is vir my die kosbaarste gedeelte, wat nou gaan kom, wat ek vir jou nou gaan lees, want baie keer mis ons dit. Hy kom en hy sê hierso, hy sê, laat die volk hierna toe kom met sy oë wat nie wil sien nie, laat hulle kom met hulle ore wat nie wil hoor nie. En oor hierdie stuk wil ek met jou praat, want as jy vanoggend deur daardie massiewe see moet gaan met sy ontsettende golwe wat ver agter my lê, dan kan jy nie hoor nie. En as daardie water oor jou kom, dan sal jy ook nie kan sien nie. Weet jy, dan kan iemand na jou toe kom met die beste teksvers. Jy sal op daardie oomblik net sê, gee net vir my reddingstou. Jy sal dan nie wil hoor van iemand wat vir jou sê, nou moet jy glo, of nou moet jy dit doen, of nou moet jy dat doen nie. En as jy deur vuur ook moet gaan, ek kan jou waarborg, jy sal so besig wees met dit wat jou seer maak, om uit dit uit te kom, of net deur dit te kom, dat jy nie dan sal wil hoor van goed, wat heel heilig en alles is nie. En dit is wat ek met jou oor wil praat, dat die Here kom, en hy weet precies waar jy nou is. Deur wat gaan jy nou? Wat is jou diep water nou? Wat is jou vuur nou, wat jy moet deurgaan? En dan wil ek vir jou sê, dan kyk ons na die water, en ons kyk na die vuur, maar hy kom hier en hy sê, daar is 'n plek, waar hy langs ons is. Hy sê vir jou op daai oomblik, hy sê, as jy hier deurgaan, laat ek dit nie toe, as toetse in jou lewe, of om jou geloof te toets nie. Hy sê, ek het jou lief, hy sê, ek het jou by jou naam geroep, hy sê, ek het jou geken, hy sê, nog voordat jy in die omstandighede was, het hy jou geken, en hy sê vir jou, ek is langs jou, ek sal deur dit gaan, en ek het 'n boodskap vir mense, wat nou deur vuur gaan, wat nou deur water gaan, dat as jy net 'n tree kan gee, en net langsam kan inkom, binne in hom, wat het vir jou deur gegaan het, as jy net daar die roepplek ken, daar waar Petrus onder die water was, wat hy net gesê, Here, red my, as jy net daar deel ken, en bo alles onthou, een iets, hy sê, terwyl hy langs jou is, ek het jou lief, jy is spesiaal vir my, ek het jou geroep, en hoor hy roep hy vir jou vandag, om net 'n tree te gee tot binne in hom, dan sal jy sien, sy woord sê hier vir jou, jy sal deur dit kom, waardeur jy nou gaan, niks gaan dit stop nie, hy kom hier en hy sê nie die woord, hy sê, ek self is die Here, daar is niemand anders wat jou kan red nie, behalwe net ek, daar is niemand anders nie, daar is nie 'n ander plan wat ons kan maak nie, die een wat ons gaan red, is langs ons, en mag hierdie woord vir jou iets beteken, en as jy nou kan gaan haal communion, en gebruik communion, gebruik sy liggaam, en eet sy liggaam, en drink sy bloed, en dan weet jy ook, toe Jesus aan daardie kruis gehang het, was het sy vuur wat hy vir jou deurgegaan het, en sy diep water wat hy vir jou deurgegaan het, sodat hy vir jou vandag kan sê, al kan jy niemand meer trust nie, want dis deur mense se toedoen, wat daardie vuur so warm is, en dis deur mense se toedoen, wat jy in hy water is, dalk is dit jou eie dom besluite, dit maak nie saak nie,
wat die meeste saak maak is, hy sê vir jou, dis 'n tydelike plek, jy gaan deur dit kom. Vader, in die naam van Jesus, Vader, ek roep u aan, en Here, ek wil elke persoon wat nou luister na die boodskap, bring in die plek van roep, ons roep na u, en Here, ons is van een iets seker, al wil ons nie op die oomblik sien, al is ons te swak om te sien, die water is diep en die vuur brand, maar Here, u is by ons, ons gaan nie alleen nie deur nie, dankie Jesus, dat u dit reeds oorwin het vir ons, aan Golgotha, ons eer u Here vir die uitkoms, terwyl u die vuur so brand, Here, loop ons saam met u dieper in die vuur in, Here, ons kom by daar die plek uit, waar die hitte van die vuur, die kern van die vuur is, Here, soos in 'n oogse storm, Here. Ons kom by daar die plek uit, en ons sê vir u ook, dankie, Here, dat ons deur die vuur sal kom, en gelouter sal wees, om nader aan u te wees. En Here, as ons deur die water kom, dan wil ons ook vir u sê, dankie vir die plek, wat ons na u kan roep. En in die naam van Jesus, glo ek nou, saam met jou wat luister na die boodskap, saam met jou wie se hart nou aangeraak word, want dit is die teken, jy is nie alleen nie, God, Heilige Gees is in jou, dis ook om jy voel wat jy nou voel in jou hart, hy is in jou, hy sien net langs jou nie, hy is in jou, want jou omstandighede het tot binnen in jou gekom, daar die vuur, daar die water, sal jou nie oorwin nie, want binnen in jou is hy, wat reeds alles oorwin het.